Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggende oordeenking tyd en hoe ons lewe in ritme saam. En nou op die internet beskikbaar vir enige iemand, enige tyd van die dag, wanneer jy wil opgaan en die oordeenking saam met ons stap. Nou hier vandag op Saterdag is ons by die derde gedeelte van hierdie Hebreërs 12 van hoe Jesus en Josef volhard het om hulle lewenswedloop klaar te maak. Ek wil vir jou verder lees Hebreërs 12 vanaf vers 4 af. Hy sê: "Julle het in die geveg teen die sonde nog nie tot die dood toe weerstand gebied nie. Julle het ook vergeet van die woord van aanmoediging wat tot julle as kinders van God gerig word. My kind, jy moet dit nie geringskat as die Here jou dissiplineer nie. Moenie ontmoedig word as hy jou aanspreek nie." Hierdie begingedeelte is iets wat ek dink jaar na jaar praat dit baie hard met my. Julle het nog nie in die geveg teen die sonde tot die dood toe beklei nie. Een vertaling sê, jy het nog nie so beklei dat die bloed vloei nie. Nou kom ons dink gou daaraan, hoe beklei ek en jy regtig teen sonde? Nee, daar's iets in ons denke wat sê, ag, almal doen sonde en ek sal nooit kan ophou sonde doen nie en dit sal altyd deel wees van my lewe. Ons hanteer sonde baie lig, né? So, kom ons dink bietjie, hoe kan ek en jy regtig beklei teen sonde? Om elke oggend wakker te word en iets te sê van the fight is on, né? Ek gaan beklei teen sonde. Ek gaan nie net toegee of net ingee nie. Ek gaan nie net saamgaan en maar sê, ag, dis hoe ek gebore is en ag, almal het maar swakheid en almal het maar donker kolle nie. In my eie lewe, elke nou en dan begin ek mak raak met sonde, want ek kry mos vergifnis, Jesus vergewe my, en dan is dit asof ek ophou met die geveg van nee sê. En ek wil jou oproep om in hierdie jaar 2015 te sê, ek gaan heel jaar nee sê en tot die dood toe beklei teen sonde. En dan sê hy, want ons het 'n liefdevolle Vader wat ons gaan dissiplineer, tug, vermaan, wat ons gaan aanspreek. En dan moet jy sê, Here, ek hoor wat U sê. Ek gaan ophou, ek gaan weer nee sê teen die vlees en die sonde en die drange. Ek kan net vir jou sê, sterkte met jou fight teen jou sonde en jou versoekings, want saam met Jesus kan ek en jy beklei daarteen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, help ons dat ons nie te gemaklik raak met ons sonde nie, te vinnig vergifnis kry en sommer maar net môre weer aangaan nie. Here, help ons om te verstaan, ons moet beklei tot die dood toe. Ons moet nee sê teen ons drange en begeertes. Ons kan nie net vrye teels gee aan alles nie. Maar dankie dat U krag, Jesus krag, ons gaan help in hierdie geveg. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Nou ek wil jou nooi, môre is ons op ETV 6:30, die woord eredienstyd saam. So kyk dit saam met ons, vertel jou vriende ons het geskuif en kom ons maak daai program net so sukses soos waaraan ons gewoond is. Goed gaan, sien jou môre by die erediens.